Liefde begin blom, geheim uit die verlede dreig om oop te bars en die kombuis van Soebatskloof staan op die punt van totale chaos. Brenda en CJ raak nader aan mekaar, maar spanning tussen die broers kook oor. Intussen raak Shireen al hoe meer bekommerd oor Chantel, terwyl Rachel se groot planne die hele plaas op sy kop keer. Ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Maar voordat ons begin, maak seker jy teken in, druk daai like knoppie en skakel die kennisgewings aan sodat jy geen kelders van geheime drama misloop nie. Kom ons kyk nou wat wag hierdie week op Soebatskloof. Maandag 1 Junie. Brenda en CJ raak al hoe nader aan mekaar, maar nie almal is gelukkig oor die groeiende band nie. 'n Opmerking van CJ sorg vir spanning tussen die broers en die konflik dreig om groter probleme te veroorsaak. Rachel se plan vir Soebatskloof laat ook nie almal rustig slaap nie. Haar idees bedreig om die kombuis in totale wanorde te dompel en die personeel begin wonder wat presies vir hulle voorlê. Intussen staan Shireen aan die begin van 'n nuwe hoofstuk in haar lewe, maar 'n nuwe begin bring dikwels ou vrae saam. Dinsdag 2 Junie. Rachel se groot herbekendstellingsplanne stuur skokgolwe deur die kombuis. Die moontlikheid dat 'n professionele chef by die span kan aansluit, toets lojaliteit, veral Brenda se. Vir Shireen lyk dit asof daar uiteindelik 'n straaltjie hoop is, maar 'n onverwagse herontmoeting dreig om ou geheime en pynlike herinneringe in die verlede oop te krap. Woensdag 3 Junie. Matthew begin sy nuwe lewe op Soebatskloof geniet, terwyl broer Koos 'n onverwagse bondgenoot vind. Shireen besef egter dat sy goeie rede het om bekommerd te wees oor Chantel en haar intuïsie sê vir haar iets is ernstig verkeerd. Intussen gee Gershwin vir CJ belangrike inligting wat hom motiveer om 'n gewaagde wetenskap met Rachel aan te gaan oor die toekoms van die kombuis. Donderdag 4 Junie. Die druk raak te veel vir Sandy. Haar ongemotiveerde houding oor die groot taak wat voorlê, laat Brenda geen ander keuse as om drastiese stappe te neem nie. Shireen se kommer oor Chantel word nog groter wanneer Chantel onverwags in die spreekkamer flou val. Skuil daar dalk veel groter geheime agter haar toestand. Matthew raak ook by moeilikheid betrokke wanneer hy wyn vir broer Koos steel, terwyl Gershwin in 'n ander huis op die plaas intrek. Vrydag 5 Junie. Sandy probeer desperaat kop bo water hou en ironies genoeg is dit CJ wat haar help om te verstaan wat sy moet doen, nie net in die kombuis nie, maar ook in haar persoonlike lewe. Matthew gebruik slim planne om Rachel en Koos saam in dieselfde vertrek te kry vir 'n wynooomblik wat moontlik interessante gevolge kan hê. En Shireen behandel Chantel se wonde, maar een ding word duidelik, sy gaan nie maklik die antwoorde kry waarna sy soek nie. Die waarheid bly steeds weggesteek. Dink julle Rachel se nuwe planne gaan Soebatskloof red of vernietig? En wat steek Chantel weg? Laat weet my in die kommentaar hieronder. As jy meer Kels van Geheime video's wil kyk, klik gerus op die playlist wat nou op jou skerm verskyn. Daar's baie meer Kelders van Geheime video's. Dankie dat julle gekyk het na TV Praatjies. Bly dramaties en ek sien jou in die volgende video.